Ons hy en ons is live op TikTok. En ja, sonskyn. Lekker. Ons gaan nou met Rian roep praat. Rian het 'n groot YouTube kanaal en hy's ook hier op TikTok. Baie interessante persoon. Gesels elke maandagoggend 9:00 met hom. En ons gesels oor tegnologie en ons gesels oor karnivoor, al die dinge. Trekkos is ook hierso. Welkom, welkom. Alright. Jacobus, môre, môre. Daar sê Rian is hierso. En om 'n uitnodiging kies. Ja, sê goeie môre. Ek kan net gou my kamera daar aansit. Lekker man. Hallo Petrus is ook hierso. Welkom. Ja, sê goeie môre. Hoe gaan dit? Môre, sonskyn, dis waar ons nou is. Wie, ek wou vanoggend buite toe gaan, en ek het eintlik alles daar opgestel, toe is daar soveel voeltjie geraas, en ander klank het sê, nee, dat ek maar eerder kantoor toe kom. Dis net te raasrig, en skielik warm. Sorry, ek neem aan, ons het jou uit jou waaier uit gepraat. Ja, nee, ek het 'n ander waier in die gang nou opgestel, so ja, hopelik werk. En ek het 'n backup hierso. Okay. Hy is nog nie aan nie, dis gelukkig nou nog nie so warm nie. Maar ja, hoe was jou naam? Spraybotteltjies. Nee, goed, jy moet een van daai spraybotteltjies kry, weet. Spuit of een van daai fans. Ja, ja. Maar jy's verbaasies hoe lekker hierdie dingetjie werk, want hy het hier agter 'n USB poort waarop hy charge, maar hy kan hardloop ook van hom af. Dan gebruik ek so 'n gewone battery bank. Daar hardloop hy vir so 20 op die 10000 milliamp battery. Hardloop hy vir so 2 dae. So hy gebruik nie baie krag nie. Hy's regtig baie, dis amazing masjienkie hierdie. En hy's baie stil in die kantoor. Jy weet as ek hom nou daarop een sit, daar's hy nou op 1. Ja, jy hoor niks. Hy is chupstil. O, dit is eindelijk lekker, ek gaan my so los. Ja, ek het hier so een windkous opgesit. Op hierdie, hierdie is nie een baie dier Bluetooth, jy krijg dier Bluetooth stelsels. Maar ek vind het lekker met die coaching, partij keer dan doen ek soms so een walking meeting. Ek weet jy, net een keer die huis uitkom, baie belangrijk ons. Ek moet later een praat oor die belangrikheid van in die son wees, en het gaan nie net oor vitamine D nie. Maar vertel my eens, hoe was jou naweek gewees en week gewees? My week was maar redelik besig gewees. Ek het nou, kom ons noem het nou maar een kontrak of met een kerk aan die gang. Of noem het een kerk. Wat ek nou bietjie video's en goeders doen, en dit hou my nou nogal besig. En dan het ek hierdie naweek 'n troue gedoen. Maar dis 'n baie informele ding wat ek doen nie regtig met troues nie. Troues is net maar 'n hobby, kan ek net maar sê. Maar dis vir 'n vriend gewees en ek het 'n baie interessante ding nou daartee gekom wat ek nou nooit aan van tevore gedink het vandat ek nou begin het om meer vleis te eet nie. Is wanneer jy nou in daai ry gaan staan en jy moet eet wat die caterer vir jou gee. Nou kan jy nie vir hom sê maar wag, ek is op 'n karnivoor dieet. En ek wil nie net jou, want alles wat hulle het, wat vleis het, hulle het nou net weet daai biefstuk vleisies wat hulle altyd vir mense gee, dis al die vleis, en jy kan nie sê jy wil net dit eet nie. So dis nou waar 'n bietjie van 'n probleem inkom, en goed soos hulle hoender en al die ander vleisstukke, het ander goed by, soos die hoenderpastei het nou 'n deegie op, en al die ander geregte is gemaak met extras. Moet die mens na troue toe gaan en maar honger ly. Ja, dit is so, ons praat nogal baie daaroor in die coaching, Jan, en dit is so, mens kan voorbereiding tref en voor die tyd, jy weet ook, ek was al by troues, of 'n troue gewees, waar ek vooraf geëet het. En toe ek aankom, toe hulle spesiaal gesorg dat daar baie biltong en goed is, toe nog ek ag my aard. Die een keer wat ek nou regtig voorberei, jy weet, maar
So mens moet maar, jy weet, ag mens doen dit ook na die beste van jou vermoë. Ek dink dit is die groot ding. Ek werk met baie ouens wat in menasies of uit menasies uitlewe hier op in Afrika. Jy weet in elders en dan sit die situasie soos jy nou verduidelik. Jy doen maar die beste wat jy kan doen. Jy weet, no. So dit is ja, dis baie keer moeilik. Jy weet en ook die as ek met die ouens so in die buiteland werk in die op in Afrika en elders, dan baie keer is die beskikbaarheid van wat ons in Suid-Afrika het, dood eenvoudig net nie daar nie. Daar is nie. Ek het al coaching sessies gehad met mense wat byvoorbeeld op Suid-Afrikaners wat op eilande werk. Hulle werk op eilande en daar is nogal net jou voorsiening jy weet van kos is al klaar is 'n probleem. Jy weet so dit is 'n challenge, jy weet. Ja, ja. Wel, 'n ander interessante dingetjie waarmee jy ook wil 'n projekkie vir die week as dinge nou uitwerk. En ek dink Karina het dit raak gesien. Ek wil vir Devin Hofmeyer kry om soos wat ons nou hier doen, 'n podcast te doen. Maar ek wil dit 'n bietjie meer formeel maak. Jy weet, ek wil dit nie op TikTok doen nie. Ek wil 'n bietjie meer formele recording doen, hoë kwaliteit. En TikTok se recordings is my die kwaliteit's baie swak. Ek weet nie of jy al gesien het nie, maar die kwaliteit is dit is okay, maar dit is aanvaarbaar seker. Maar dit is nie die formaat wat ek het wil hê nie. Maar weet 'n mens raak besig, my lewe is besig, sy lewe is besig en mens kommunikeer bietjie by mekaar verby. So ja, want die ding is as jy nou gaan kyk na my nuuskanaal, ek doen dinge van 'n heeltemal 'n ander perspektief. En ek wil nie dit wat die media sê net herhaal nie. Want wat is die doel dan van so 'n kanaal hê? Ek gaan soek daai iets anders waar mense praat. En dis moeilik om my alternatiewe perspektief saam te stel en soos in hierdie geval met soos met Devin Hofmeyer, baie mense hoor nou net wat hulle in die media hoor. Ek wil hom 'n geleentheid gee om op 'n ander vlak met mense te kommunikeer. Ja. Maar ja. Dis baie sinvol. Ek wil net gou-gou hallo sê vir al die mense. Karina, môre Charles, môre, welkom hierso. Baie dankie dat julle hier is. Skoomza. Ja, dankie al die mense wat hier is. Karika. Groot waardering. Petrus, almal, julle, Jakobus. Ja, nee, groot waardering. John is ook hier. So, môre John. Ek het biltong by my besoek, by the way. Fantasties. Ja, die ding is, Rian, ek het al tot 'n bietjie terugvoer gekry van my en jou se gesels altyd. En iemand wat nie, iemand wat, daar's baie meer positief as negatief, maar dan het ek mense gekry wat sê, maar wat is die doel hiervan? Jy weet, dis die een reaksie wat ek kry en die ander, en hoekom jy met Rian praat, verstaan? En weet jy wat, nee, elke ou maak wat hy wil, elke ou assosieer met hy wil, en soos jy sê, daar is soveel cookie cutter type episodes of aanbiedinge daar buite, jy weet, en daar is 'n narratief daar buite wat te veel gevolg word, en kom ek van jou goed hou, is jy skit partykeer die hok so 'n bietjie, jy gooi so 'n bietjie die appelkar om en dan val daar so een of twee appels uit. Maar soos ek maar altyd vir die coaching ouens sê, weet ek, my appelkar word gereeld geskit in die bootcamps. Jy weet, as ek nuwe inligting kry en die ouens kan sommer sien op my gesig as ek iets nuuts leer, dan jy weet dan werk die brein en jy weet dan sê ek kan nie hierdie ou het my nou weet en dis die ding, as jy nie uitgedaag word deur nuwe inligting of 'n ander perspektief nie, hoe gaan jy ooit groei? Is dit nie so nie? Ja? Presies wat ek vir iemand gesê het. Presies daai. Ek werk op die prinsip van what if. Dis daai. Wat as dit of jy weet die ander kant van 'n ding. Want die probleem is mense volg 'n narratiewe kom ons noem dit 'n vasgestelde narratief. Dan hak hulle daarby vas. En hulle vergeet dat elke narratief gequestion kan word. Net omdat 100 mense sê dit is die storie en dis hoe dit is,
beteken dit nie dit is 100% so nie. Daar is dalk iets anders. En ek sien dit vreeslik baie. Ek kyk van tyd tot tyd, vooral my vrou, ek weet nie of sy planne maak of wat ever nie, gaan kyk hierdie Discovery ID. En dan kyk 'n mens hoe hulle praat oor hierdie mense wat nou mense uitgehaal het, hulle geliefdes of ander mense of whatever. En dan ek vra altyd wat het gebeur in daai persoon se lewe om tot op daai punt te kom. Dis soos hierdie hele zamazama storie van die mense wat die miners wat nou ondergrond is. Dan sê almal is so want die hele media en almal draai nou teen die zamazamas. Ja, is onwettig, hulle mos in die eerste plek nie na ondergrond gegaan het nie en so voort. Want dis die narratief wat gedruk word deur die media. En die mense is al vir jare totaal teen hierdie zamazamas en illegal miners en daai proses ensovoorts. Want ek verstaan, dis 'n wetlike proses, maar hoe het daai mense op daai punt gekom dat hulle besluit het dit is wat hulle wil doen? En is dit wat hulle wil doen of is dit wat hulle moet doen? Toe kom ek op hierdie bishop af. Weet jy van my onlangse video gesien het wat ek nou op YouTube gesit het nie? Ek het hom nie gekyk nie, skus. Toe praat ek met hierdie Bishop Stephen van die Anglikaanse kerk. En voordat ons die eintlike onderhoud gedoen het, het ek 'n bietjie met hom gesels oor waar hierdie mense van, weet jy, so ek net 'n idee kan kry van wat ek alles vir hom kan vra en weet hoe ek die interview gaan doen. Mens kan nie sommer net blote interview begin nie. Toe sê hy dat weet baie van hierdie mense kom op daai punt omdat hulle soms as 10 mense as 'n huisgesin in 'n huis bly en nie een van hulle werk nie. Dan kry hulle miskien by iemand soos by die kerk 'n brood een keer 'n week. Want dis al wat die kerk kan gee. Dis al wat die kerk inkry. Dan moet 10 mense een brood deel vir die hele week. Dis hulle voeding. Dis wat hulle inkry. En dan goed soos diefstal en so 'n raak. Een ding wat geforseer word, want hulle het naderhand nie 'n keuse nie. Hulle kry nie werk nie. Hulle probeer alles. Hy sê baie van hierdie mense ken hy van kind af, dat hulle groot geword het voor hom. En dis goeie mense wat letterlik alles in hulle lewe probeer, maar hulle het niks. Hulle kry nie werk nie en hulle probeer hulle bes om nou as die werksgeleenthede nie. En dan eindig hulle op in hierdie situasie waar hy nou 'n keuse moet maak, gaan werk ondergrond. En die ander ding is, baie van hierdie ouens gaan werk ondergrond vir ander mense. Ja, daar bestaan nie 'n ding soos 'n zamazama werk vir homself nie. Dit bestaan nie. Hulle werk vir georganiseerde groepies. En selfs die hele lot van hulle ondergrond werk nie ondergrond vir 'n groepie wat georganiseerd is ondergrond nie. Hulle werk vir 'n baas bo die grond. Daar is 'n organisasiestruktuur waardeur hulle gaan voordat hulle ondergrond kan gaan en dan verkoop hulle goud aan 'n persoon wat soms so min as 'n derde van die eintlike waarde daarvoor betaal. En daai ou wat op die eindpunt sit, dit is die ou wat ek sê die regering en hierdie mense wat die ondersoeke doen en so aan, dis die persone wat hulle moet teiken. Want ons het dieselfde probleem in hierdie situasie as wat ons in die koper diefstal bedryf het. Die mense wat die koper steel is nie die eintlike probleem nie. Dis die mense wat die koper aankoop en recycle wat eintlik bydra tot die mark wat bestaan daarvoor. Maar ook op 'n ander kant, 'n mens kan hierdie ding formaliseer. En ek het eintlik gepraat met 'n ou daar wat nou nie op kamera dit wou doen en whatever die man van Sanku wat gesê het daar is 'n manier om hierdie hele ding te formaliseer. Maar die regering weier om te luister na die oplossing. Die myne weier om deel te neem aan die proses. Omdat die myne sê, dis ons myn,
Julle sal as ons nie hier kan myn nie, sal julle ook nie hier myn nie. En al hierdie faktore maak ongelukkig dat dit 'n probleem is want hulle weier om te kommunikeer van die hoër vlak af onder toe. Ja. Maar ja. Dit is baie baie interessant. Ja, en net om jou punt te bevestig, professor Jordan Peterson hy is ook natuurlik 'n karnivoor en hy het al natuurlik baie boeke geskryf en een van sy gesprekke het hy gesê kyk hy kom uit 'n sielkundige agtergrond uit, hy is so 'n psychologist. En toe het hy die hele ding van die gulags ondersoek en jy weet mense wat sê ja, maar as ek in daai posisie was, dan sou ek nie dit gedoen het nie en ek sou nie, jy weet. Wag totdat jy in daai posisie is. En hy sê want hy werk met die sielkunde agter die ding en hy sê hy het baie gou agtergekom dat hoe vinnig mense wel goed doen, jy weet, baie vinnig. Desperation. Baie vinnig as jou kaarte so bietjie geskommel word en jy weet jy vind jouself skielik in 'n ander pakkie hoe vinnig mense of jy nou daarmee saamstem of nie. Mense doen weird goed en verkeerde goed. Die ding wat ek geleer het, mense sal hulle self altyd regverdig. Maar ja. Ek moes, jy weet, of ek het nie 'n keuse gehad nie, want dis hoe die brein homself, jy kan nie iets doen as jy dit nie regverdig op 'n manier nie. En hulle het verdraaide beginsels, hulle het verdraaide redes hoekom hulle dit doen, maar tog in hulle kop is hulle doen hulle reg. Hulle was geregverdig in wat hulle doen. Ja. Dit is interessant. Ek sien Willem sê daar hy wil 'n vraag vra. Willem, jy is meer as welkom om 'n vraag te vra. Ons gaan so af en toe deur en lees ons hierso. Maar soos wat jy nou daar sê van die regverdiging, dit is 100% so. En die probleem is baie van daai mense besef ook baie keer dat daai regverdiging eintlik verkeerd is. Maar dit is sy manier om dit wat hy doen te settle in sy brein. Dat dis noodsaaklik. Hy het nie hy wat anders, ek sê vir mense, onthou kom ons maak dit so. Wat anders moet hy doen? En is jy bereid om hom te help in daai proses? Dis soos ek sal baie graag in die buiteland wil inkom. Maar ek het nie kwalifikasies om enigiets te regverdig vir my tipe werk wat oorsee nodig is nie. Dis nie daar nie. Ek het nie daai 2 miljoen rand in my bank wat ek nodig het om byvoorbeeld Ierland toe te gaan nie. As jy wil emigreer Ierland toe, moet jy 2 miljoen rand in jou bank hê voordat jy kan gaan. Dis nie geld wat jy spandeer nie, dis geld wat jy letterlik in jou bankrekening moet hou vir 'n periode. En wie het dit? So mense sê ja, as jy nie in Suid-Afrika wil wees nie, emigreer. Die emigrasieproses is nie naastenby so maklik soos baie mense wil voorgee dit is nie. Daar's ongelooflik baie faktore wat teen 'n mens kan tel dat jy nie kan gaan nie, al wil jy. Ek wil baie graag. Ek sal enige tyd in enige ander land, want dit wat ek hier doen, kan ek in enige land gaan doen. Maar en dit gaan nie oor dat ek nie 'n liefde het vir die land of enigiets nie. Dis net ek sien nie 'n toekoms vir Suid-Afrika nie. Dit is nou maar net so. Jy kan dit speel so enige manier wat jy wil. Dalk is daar. Maar ek sal deur soveel van die ander kant deur getref dat ek is nie meer lus nie om verder te veg. Ek is bereid om nog te verloor in die land nie. Jy weet, en ek praat nie van 'n bietjie geld nie. Ek praat van naby aan 'n miljoen rand wat ek al verloor het in die land as gevolg van die huidige struktuur wat op ons geforseer word. Nou. Ja, ja. Nee, verseker, elke land het ook sy challenges. My broer bly in Australië. Hulle is al so 16 jaar daar. En weet jy, hy het al meer inbrake beleef as wat ek beleef het. hy weet, hulle winkel, of is nie sy eie winkel nie, maar die plek by wie hy gewerk het, is
leeggesteel. Al die toerusting is leeggesteel. So daar's baie elke land het sy challenges, moenie dink dat lande mense sou naïef wees om te dink lande het nie probleme nie. Ek gou daar onderbreek. Die probleem is, dit gaan oor, is dit challenges wat jy kan oorkom? Dis soos, ek het een niggie en een neef hulle wat oor see ook is. Hulle sê, ja nee, hulle het ook al inbrake gehad, word net so uitsorteer. Hulle versekering en so aan, hy sê, binnen 4 dae is jou versekering uitgesorteer. Ja. Hier kom die versekering na my toe met na ek vir hulle R338.000 claim ingesit het. En hulle skryf hom af, omdat die elektrische omheining nie werk nie. Ja, wanneer het dit gebeur, Jan? Dis so 7 jaar gelede. Ja. Dis gespesifiseer as deel van die polis. Ja. Ek het nie geweet dat elektrische omheining werk nie. Ja. Ja, ek verstaan wat jy bedoel. Ja. Technicality. Maar ja, dis nou ongeluk. En ek het nie die soort geld om dit te bly probeer fight. En dan verloor jy nie. Ja. Nee, het is so. Ek dink ander lande is baie goed met die type dinge, jy weet, regulaties en reels en structure en die type goed is, ek dink is baie goed, maar dan kry jy ook weer ander lande soos Amerika, wat hulle goed is, hulle is die eerste wereldse land, maar kyk hoe swak lyk hulle healthcare, jy weet, die type ding, jy weet, so, jy kry ook een plek waar dinge nie altyd so goed loop soos wat wil nie, en die eindste regulaties wat so goed loop, kan ook een ripple effect hê op jou, jy weet, daar is baie regulaties wat jou beheer, jou vryhede inperk, ensovoorts. En dan sit een kwestie van, wat er een kies jy, jy sien, daar is een risiko, en daar is een reward, nee, en ja, die reward is, jy kry meer sekuriteit, jy kry strukture wat werk, jy kry goeders wat beter is, maar wat is die payoff vir dit? Jou van jou vryhede word weggevat, jy weet, ensovoorts. En hier is 'n ding wat baie interessant is, as jy gaan kyk na die veiligheidsaspek, byvoorbeeld in Australië, jy kan nie 'n wapen dra nie, jy kan nie 'n wapen eers by jou huis besit nie, as jy 'n wapen kan kry, dan moet jy hom gaan toesluit, nie by jou huis nie, by die skietlap. Hy word by die skietlap gebere. Ja, daar het jy dit. En dit is een ding van wat die Amerikaners natuurlijk nou nog baie aan vasthou, is die reg om hulle self te verdedig. You know? The right to bear arms. Wat natuurlijk, okay, nou is het nou op een goeie plek met Trump wat nou daarin is, maar op een stadium het maar baie geneig om dit weg te vat. Jy weet soveel so dat hulle in sekere state in Amerika, as jy een wapen by jou het, dan moet jy die wapen uit mekaar gehaal hê. Hy mag nie eers aan mekaar wees nie. Die magasyn moet toegesluit wees op 'n ander plek. What's the point? Jy gaan nie tyd genoeg hê om... En Amerika is wild. Jy weet, as jy nou dink hoeveel jy weet, hijackings en goeders daar ook maar plaasvind en so. En dan is daar nou so regulering wat inkom en jy het nie beheer daaroor nie. Nou immigreer jy miskien na daai staat toe, want jy het daar werk gekry, en jy dink, dit is nou so wonderlik, en dan is jy nou in hierdie situasie. So daar is baie regulering, of polisieering, wat iemand het een dag gesê, ek kan nie onthou wie sit nie, as jy gaan kyk na die regering, wat mense se regte wegvat om wapens te dra, maar hulle geef vir hulle self die reg om wapens te dra, hy sê, dan moet jy pas op, want jy is dan niks, jy het geen sê nie. In Australië byvoorbeeld, wat kan mense sê? Hulle kan polities probeer hulle iets doen, maar hulle het geen, hulle is maar net daar so, hulle is 'n nommer. En dis die ding. En tot 'n mate gaan ek sê, dit hang af van wat jy bereid is om prys te gee om gelukkig te lewe. En op hierdie stadium ongelukkig, ek is bereid om daai vryhede absoluut prys te gee. Iemand kan 100% oor my regeer, solank hulle my veilig hou. En dit is die probleem wat ek het met Suid-Afrika. Suid-Afrika stel glad nie daarin belang om jou veilig te hou nie. So, hier is geen beheer nie. Hier is geen waarborg van sekuriteit nie.
ek sal my vryheid op hierdie stadium 100% prys gee en Australië toe gaan as 'n voorbeeld. As omdat ek veilig kan wees. Ek voel nie veilig in hierdie land nie. Ek voel nie ek weet nie of daar al op jou geskiet is nie. Ek weet nie of jy al met 'n mes gesteek is nie. Huh? En ek weet nie of daar al op jou geskiet is nie. So daai my lewe is al op meer as een geleentheid bedreig. En ek het al amper my hand verloor as gevolg daarvan. Jy kan nou nie lekker hier sien maar hierdie al hele hand was amper weg as gevolg van kriminaliteit. En het ek so baie punt wat ek sê vir iemand, weet jy wat, as jy vir my oor ek het 'n vriend wat nou oor see is, nou vir ek dink hy gaan vir sy derde jaar. En hy het letterlik sy besighede en hier alles verloor en hy herbou letterlik alles nou daar. Ek het nog 'n vriend wat in 'n Duitsland nou sy eie besigheid daar geregistreer het en nou daar oopmaak. Want hy sê, "Wie wat? Hulle regeer oor jou 100%. Maar jy's veilig." Ja. En jy lewe gemaklik en weet wat, dit gaan afhang van wat jy bereid is om prys te gee. Ek is in my geval 100% bereid om dit prys te gee solank ek kan veilig wees en gelukkig lewe. Hier is die groot vraag, Rian. Gaan jy nog die Rian Roos saam met Kobus Kriel doen op 'n maandag as jy in Australië is? Met 'n Australiese aksent. Maar dis nee, ek hoor wat jy sê, nee, maar ek wil ook net sê dat dit is so, jy is absoluut veilig daar en ja, hulle sal jou beskerm, maar dit is ook so dat daar is nog steeds moorde wat daar plaasvind, daar's nog steeds inbrake wat daar plaasvind. Nee, en hulle het ook daar's geen verskil tussen Australië en Suid-Afrika nie, behalwe die regering. Ja. Maar die punt wat ek wil maak is daar is nog steeds moorde, daar's nog steeds inbrake, baie minder, maar daar is nog steeds. Jy kry nog steeds mense wat alkohol misbruik en jy weet in vuisgevegte en jy weet hulle het byvoorbeeld 'n ding daarso van bekleierery. Dit is iets groots. Dit is nie ek ken dit nie in Suid-Afrika nie. Jy weet ek het op skool laas van 'n vuisgeveg gehoor. Jy weet, maar kom klaarsop toe. Ja, jy sien of jy weet, maar verstaan jy maar nou nou is jy in Australië en jy bevind jouself dalk in 'n area of in 'n omgewing of in 'n situasie waar jy met een van daai komponente te doen het. En daar's ook 'n ander ding wat ook in Australië aan die gang is en dis no-go zones. Daar is no-go zones in Australië. Jy kan dit Google. En dan gaan jy sien waar die polisie vir die mense sê, jy as blanke moenie daar ingaan nie. Of nie net blanke nie, maar mense wat oor die algemeen moenie daar ingaan nie. Jy weet, en dit is gevaarlik. Dis fisies gevaarlik. Nou hier is die ding. Dis fisies gevaarlik, maar jy het nie 'n wapen nie. En as jy per ongeluk in daai area bevind, jy's dalk nie in die land en jy vat 'n verkeerde afdraai en jy's in daai area in en jy bevind jouself in 'n situasie waar jy het nie resolusie nie. Ja, okay. Hoekom het Suid-Afrika nie no-go zones nie? Ons het baie. Maar exactly. Hulle het nie gemerk. Hulle is net nie gemerk nie. En dit is waar dit vir my 'n verskil maak. Daar teken hulle dit aan op 'n kaart en sê vir jou no-go zones. Suid-Afrika. Wag, jy kan enige plek gaan. However, hulle sê nie vir die mense moenie so wet toe gaan nie, dis gevaarlik. Moenie Hilbert toe gaan nie, dis gevaarlik. Moenie al hierdie plekke gaan in Kaapstad nie waar dit gevaarlik is vir toeriste waar jy aangeval word en met 'n mes gesteek word of ek het al 'n geval van 'n saak wat ek's uitgeslaan. En tot vandag toe, niks. Ek wys vir die polisie, daar's die ou. Daar, dis die ou wat my aangeraan het. Niks. Opset word niks gedoen nie. En dan kom jy in 'n situasie soos verlede jaar waar 'n persoon in my kar se agter en vasry, maar gemaak hulle 'n saak by die polisie teen my. Sê maar, jy het in my kar vasgery. Hoe het jy dit reg gekry om 'n saak te maak teen my? En daai saak is nog steeds oop. En dit sulke oddities wat ek moet 'n prokureur gaan huur en geld spandeer op 'n ding waar hulle van agteraf in my kar vasgery het omdat ek gestop het by 'n stopstraat. Is dit? Nou wil eis hulle R18000 by my.
Nou moet ek 'n prokureur gaan hier om my te verdedig. Ja. Teen iets waarteen ek 100% onskuldig is. Want hoe het dit gebeur dat ek stop en hulle ry my gat vas en die polisie, dis maatjie, gemaak hulle saak oop teen my. Ja. Ek tot vandag toe vraag vir die, nou wil hulle dit hof toe vat, maar hulle wil my warning verklaring. Sê vir jy gaan niks by my kry nie. Want ek wil van jou weet wat dit is, want ek het die ongeluk veroorsaak. Wat het ek veroorsaak? Ek het nie aspris in die middel van die pad, in the middle of nowhere, brieke aangeslaan dat iemand in my vasry nie. Ek het by 'n stop gestop. Ja. Ja, ek dink dis 'n scam daai. Dit is in my opinie en hulle maak staat op die feit dat jy, dis soos hierdie ouens wat jy kom in 'n ongeluk of 'n kar wat gestamp is. Dis nie 'n vreeslike groot ding nie. En dan jy rapporteer dit by jou versekering en die volgende oomblik dan bel die ou wat nou die ander party en dan wil hulle nou skadevergoeding hê. Hulle wil nou skadevergoeding hê. Maar hulle wil nie deur 'n versekeringsmaatskappy gaan nie. Hulle wil nou net hulle sal dit self regmaak en hulle soek nou kom ons sê R4000 en jy dink nou maar dat dit is nou maar kom ons kry dit nou net agter die blad. Jy moet nooit vir dit val natuurlik nie. En dit gebeur gewoonlik met jonger mense. Dit het met ons een seun gebeur. Hy was in 'n oepsie gewees. 'n Kar is gestamp en hierdie ander persoon bly hom bel en die versekerings sê net moenie geld gee nie. Moenie eens 'n erkenning maak van enige aard nie. Ons gee dit sê net hy moet ons bel. Dis al wat jy moet vir hom sê. Bel die versekering. Hier is nou die probleem. Dis nie daai mense wat my bel nie. Dit is die SAPS ondersoekbeampte. Die karakter wat my bly bel. Ek moet nou soon toe kom, SAPS toe en ek my warning verklaring kom doen. Dit van jy moet my maak om besoek by my huis. Ek is van opinie daai is 'n scam. Ek is seker daarvan. Ek was betrokke gewees in ek het al die ondersoekbeampte se naam en alles geverify polisie terugbel, dan sê vir hulle, werk hierdie persoon so en so en so, daar is hierdie saak oop, en sê, ja nee, die saak is oop en alles. Hy het al gedraai by die hof, maar ek was hier daar, as die verskynning nie, die aanklaer het gesê, totdat hulle moet 'n warning verklaring eers kry, voordat hy nou weer kan terug gaan hof toe. Ja. So dit is 'n actual hofsaak. Ja. Ja, anyway. So, en hoe hulle dit reg gekry het, en wat se klag teen my is, en as, Arena. Maar die ding is, hulle wil ek het 'n vermoede, hulle wil reg met geld betaal omdat hulle weet ek nie 'n lawyer kan bekostig om my te verdedig nie. Want waarvoor moet ek R20000 deposito gaan neersit vir 'n prokureur om my te verdedig teen iets waarteen ek nie skuldig is nie. Maar nou kan ek myself nie gaan verdedig nie, want verdedig jy probeer jouself verdedig. Die persoon is 'n prokureur. Hulle gaan my looi. Maar ja, verseker. Ja. Verseker. Nico sê, jy sal die saak wen met kostes. So, ja, dit is interessant. Ja, hoorie so, ek wil jou 'n bietjie vertel van ons bootcamp wat plaasgevind het. Man, dis nou interessant. Zaterdag. Fibromyalgie. Wow, gister. Ja, Sondag, ja. Ja, Sondag, 7:00. Herhaal dan Woensdag, 10:00. Fibromyalgie. Baie, baie interessant hoor. Ja, dit is een van daardie sindrome wat vir baie mense probleem is, maar baie mense word gemisdiagnoseer met fibromyalgie en dan het hulle nie fibromyalgie nie. En ek glo daar's baie mense wat fibromyalgie het en wat nie gediagnoseer word as dit nie. Maar dit is interessant hoe dit weer terugkom na die eet toe. Jy weet in so ja, ons het een van die goed wat ons geleer het is glutamate. Nou glutamate kom byvoorbeeld voor in parmesankaas en roggeveld kaas hoog oor 1600 mg op 100 gram, 1300 op 100 gram in die geval van roggeveld kaas. Maar dit stoot gewoonlik jou urinesuur op en ek het dit geweet, maar ek het nie besef dat dit 'n neurologiese komponent het
wat die pyn veroorsaak nie. So absoluut, sien jy die kaas nie, daar's baie produkte daar buite, soja byvoorbeeld, nê, is baie hoog in hierdie glutamate. Ja, en die woordjie glutamate ken jy, dit kom ook voor in die woord monosodium glutamate, MSG, nê, daar sien jy. So dit is 'n baie baie interessante onderwerp wat ons aangeraak het. Ons was 2 ure en 10 minute besig geweest. Dit was 'n interessante bootcamp. Ons raak al hoe slimmer. Al hoe slimmer. So gepraat van hierdie MSG. Is MSG 'n vervaardigde komponent of is dit 'n natuurlike komponent wat in dinge voorkom? Ja, dit kom van hoofsaaklik van aardappelstysel af. Hulle maak dit hoofsaaklik van stysel af. Dis 'n is 'n kom natuurlik voor. Dit kom in aardappels onder andere voor. Maar soos ek sê, glutamate kom in verskillende produkte voor. Dit dit kom tot in anchovies voor. Jy weet, dit kom in dierlike produkte ook voor. Kom tot in sampioene voor. Ja, dit kom tot in sampioene voor. Daar's sampioene wat so hoog so 650 mg glutamate het per 100 gram. Daar's ander wat minder het. En dit is wat vir my baie interessant is, Rian, baie van hierdie produkte wat so hoog is in glutamate. Kyk, ons het glutamate in ons liggame, gebruik glutamate, maar dit is die probleem, is die oorvoorsiening van glutamate. So een van die dinge wat mens kan reg doen is om dit uit te sny. Wat vir my baie interessant is, ek het nou al verskeie produkte geïdentifiseer wat hoog is in purines, nê? En dan is hy ook hoog in glutamate. So purines en glutamate, ek weet nie, ek kan verkeerd wees, maar dit blyk vir my dit kom nogal redelik saam voor. Maar wat vir my interessant is van die bootcamps is hoe die ons coaching vriende saam met my leer, en ons het van die coaching vriende wat elke bootcamp daar is, en ek het so groot waardering vir hulle. Ek wil net vir hulle almal baie baie dankie sê dat hulle altyd daar is en hulle leer saam met my. Ons leer saam en daar's baie van die komponente, baie van die woorde, baie van die biochemie wat van bootcamp tot bootcamp kom daar so klein legkaartjie. Pas dit so in mekaar in. Jy weet, ons het in die vel bootcamp en leer jy iets, en dan leer jy iets in die alkohol bootcamp of in die suiker bootcamp, en dan heel wat later dan kom jy by die fibromialgie bootcamp, en dan daar gaan 'n liggie aan. Oh, maar ons het dit daar geleer. So dit is baie interessant. Sê my, jou bootcamps dan vir die ouens wat nou daar buite nou nog nie weet hoe werk. Wow! So iemand het daar bo 'n TikTok universe gift gekry. Dit is lekker. Ja, yes, dis 'n groot ding. Ek dink is iets soos R1000 werd. Wow. Hoe werk die bootcamps ten opsigte van as iemand sou wou deelneem? Ons sê ek wil nou deelneem in jou bootcamp. Hoe werk die proses? Wat het ek nodig? Doen jy deur jou foon of deur jou rekenaar of wat het jy nodig? Jy kan beide gebruik, jou foon of jou rekenaar gebruik, maar die voorwaarde is jy moet eers 'n coaching sessie met my doen van 'n halfuur lank op WhatsApp video call per afspraak. So om 'n coaching kliënt te word van my kos R200, en al het jy net een keer so 'n sessie gedoen, dan gee dit vir jou 30 dae op die platform. 'n Uur sessie is R400, maar al het jy net een keer daai sessie gedoen en jy het jou maand uit benut by my en jy het nie weer coaching herhaal nie, want baie van my kliënte herhaal die coaching op 'n maandelikse basis en ons stap 'n pad saam. Ons het mos hierdie bordfoto ding wat ons stuur, jy weet, dan kyk ek na die porsie grootte en jy het die hele tyd die WhatsApp interaksies met my. Maar as gevolg van die feit dat jy 'n coaching kliënt is of selfs was, nê, al was jy 'n ou coaching kliënt vir my gewees op 'n stadium, dan kan jy hierdie bootcamps bestel en dit vind plaas op Google Meet. So jy kry 'n link en 'n uur voor die tyd stuur ek vir jou my notas. Ek het op hierdie fibromialgie bootcamp het ek die witbord, ek het 'n witbord in my kantoor, het ek 27 keer vol met notas geskryf. So ek neem 'n foto van die witbord met al die biologie name en goed en notas, en ek stuur hierdie notas vir jou 'n uur voor die tyd. Ek stuur vir jou die video's wat ons bespreek. Dan doen ek 'n video opname ook, soos die mense nou deelneem aan die bootcamp. So jy is in 'n video blokkie, dis soos 'n Zoom meeting, maar dis op Google Meet, en jy kan jou kamera afsit of jou mikrofoon afsit. Jy kan deelneem, okay. Ons praat Afrikaans daar. Ja. Okay. Ja, ja. Okay, ja. Interessant. Nee, is net so vir die mense wat nou miskien hier sit en hulle het nou nog nooit so iets raak gesien of
deelgeneem nie. Ek het self nou nog ek het nogal juist gedink daaraan om dalk Google Meet te gebruik vir podcasts soos hierdie met want aangesien jy sê jy kan dit opneem. Ja. Jy kan dit opneem. Jy moet die betaalfunksie koop. Google het 'n betaalfunksie wat dit kos my ek dink R400 'n maand. Dan het hy die fasiliteit en jy kry ook 'n sekere storingskapasiteit. Ja, en dan kry jy die rekordfunksie. En Gustav is nou ook hier, so Gustav hulle sê ek het volgend gesmal ek en Gustav stap 'n lekker coaching pad saam. Hy het al soveel dinge reg gekry. Hy's af van sy hoë bloeddruk pille af. Okay. En hy's op elke bootcamp en hy maak vir my 'n voice nota gisterand en ek luister dit eers vanoggend. En ons dat van die gesprek toe verder en dis toe nou net so voor ek en jy nou praat en ek sê vir hom hoorie so ek het 'n bootcamp wat ek nou moet bywoon en so en hy stuur vir my terug. Hy sê watter bootcamp? Hy dog toe hy mis 'n bootcamp. Ek sê o, skus nee, dis nie 'n bootcamp nie, dis 'n live wat ek moet doen. So hy is letterlik Gustav is een van die ouens. Hy's letterlik op elke bootcamp. Hy's besig om sy gesondheid vir die positief om te keer. Ek is so trots op hom. En dis lekker om 'n pad saam met hom te stap, want hy reageer so goed op die coaching. Baie keer, Rian, het mens nodig dat iemand die pad net met jou moet stap. Party ouens is al right alleen, maar ander ouens, jy weet, het net bietjie nodig dat... En mens raak eintlik vriende, want ek en hy kommunikeer so baie, jy weet, en dit is die vrye toegang wat kliënte tot my het. En soos ek sê, die bootcamps kost R50. En vir R50, ek het letterlik aan hierdie bootcamp amper 11 ure tyd spandeer, as dit nie 12 ure is, om voor te berei hierdie fibromyalgie bootcamp. Maar dit was lekker gewees, ja. Iemand vra vir my nou oor die naweek, praat ons oor hierdie type goed en soos 'n bootcamp en die coaching veral. Ja. Toe vra die ou vir my nou, waarvoor sal hy wil betaal vir coaching of coaching wil hê op hierdie type goeders, as hy dan dit self kan doen? Dis sê gewoon, jy moet onthou, hierdie persoon, Kobus, het nou al die resources, hy het al klaar al die research vir jou gedoen. Hy gaan vir jou die antwoorde kan gee, wat jy nog eers gedink het, jy wil vra nie. En jy moet onthou, en ek dink hier waar is waar die skakelaartjie getrip het. Dat ek vir hom sê, dis is AA, Alcoholics Anonymous. Waarvoor gaan jy Alcoholics Anonymous toe, as jy self kan ophou drink? Jy het daai ondersteuning nodig van mense wat die wil en kennis reeds het. Ja. Dis eintlik maar waar dit gaan. Ja, weet jy, ons het gisterand ook een van die dokters se video's wat ons behandel het, hierdie dokter is 'n hy's nie net 'n gewone dokter nie, hy het ook 'n hy's 'n board certified nutritionist. En dis die tipe ouens wat se goed ons ondersoek. Jy kan luister na sulke ouens, hy het boeke geskryf oor die onderwerp. En dis die tipe inligting, nou jy kan of daai ou se boek gaan lees, of jy kan sy kursusse gaan bywoon, wat natuurlik in dollars betaal word, of jy kan na Suid-Afrikaanse bootcamp toe kom, waar ons Afrikaans praat, en waar ek reeds daai inligting uit mekaar uitgetrek het, waar ek 11 of 12 ure gaan gespandeer het en geluister het, gerewind het, geluister het. En ek het al probeer om laat AI dit vir my moet doen. AI, ek het nou weer 'n insident gehad. Ek het nou juis gesê ek wil met jou praat daaroor vanoggend. Waar 'n vraag gevra is, een van my coaching kliënte vra vir my, maar kan ek hoë trigliserides kry op die carnivore dieet? En ergens lê 'n klokkie vir my, dit is moontlik, maar daar's sekere komponente wat moet inkom. Daar's sekere voorwaardes wat verkeerd moet loop. Ek is nog besig met die ondersoek van hierdie ding, want ek kry nie dadelik nou daai inligting nie, en ons bied 'n cholesterol bootcamp aan. Jy sien, en dit is waar ek ook ge-challenge word, waar ek 'n vraag kry wat 'n moeilike vraag is, nê, want hierdie ou vra nou hierdie vraag vir my, weet. En ek vra toe die vraag vir Google, sy AI masjien, nê, maar hy gee vir my 'n tipiese vegan antwoord, nê, en hy sê vir my, sny uit jou versadigde vette dadelik, sny uit die vleisvette. En ek dink so, toe gestel nou ek was 'n iemand soos daai vriend van jou wat nou sommer sy eie research doen, jy weet, en hy's nou alright, ek het mos Google, ek het die Google masjien, jy weet, en daar gaan hy nou en hy leer net daarso wat soos jy nou ons vir ons geleer het, die AI word geleer deur mense, jy weet.
Jy weet in, sien, hier, en hier is waar ek watter Google AI het jy gebruik? Bar. Ek het net in die bar getik daarbo en maar die maar ek okay, het gesien dis maar dit is 'n AI antwoord. Dis nie ja, Google search nie. Ja, dis eintlik 'n wat hulle noem bard summaries. Maar soos hulle ook sê, wees versigtig want bard summary is net gebaseer op die inligting wat reeds beskikbaar is op die search engine. So dit is nie en dis waar mense sê dit is 'n daai vasgenaalde narratiewe. Maar as jy al 'n hengse library opgebou het van jou eie inligting of dit nou in Word formaat is of PDF formaat, maak vir jou 'n notebook lm.google.com. Okay. Storyboard oop. Dan laai jy jou eie inligting daarin sodat jy deur jou eie inligting kan search. En dis wat ek vir mense sê, want baie mense vra sê vir my nou, hoe gebruik jy ek my AI tot my voordeel? Ek sê, weet wat, ek lees die inligting en dan skryf ek my eie inligting van my perspektief af. En dan gaan sit ek dit in my notebook LM, sodat ek 'n library opbou waardeur ek kan search, wat gebaseer is op die narratief wat ek geskep het, wat 'n alternatief is. Want as jy die hele tyd AI gebruik om jou research en goeders te doen soos deur Perplexity of een van daai. Perplexity is fyn, maar die probleem is hy het 'n geslote narratief. En ja. Jy kan nie die AI kry om uit daai narratief uit te breek nie. En tensy jy jou eie databasis gaan opstel. Nou Nvidia het sy eie ene ook nou geskep met die naam ChatRTX. Die probleem is jy het 'n RTX GPU nodig want hy suig jou masjien mors dood as jy hom nie het nie. En selfs al het jy. Maar waar jy jou inligting, jy train die model op jou inligting. Maar nou moet jy ook onthou, nou is dit 'n copy van jou narratief, nie iemand anders nie. En dit is waar mense moet onthou die verskil van AI is eintlik maar net 'n glorified search engine wat vir inligting gaan gee van wat ander mense dink. Dit is so baie goed opgesom. Dit is 'n baie goeie opsomming. Ja, en dan wil ek net in aanhaling sê teken sê good luck. Good luck. Ek hoop die vorige 10 ouens was nie vegan gewees nie. Yes, unfortunately. Dis so moeilik, weet om te gaan search vir carnivore diet. Ek het 'n op 'n groepie afgekom op Facebook met die naam Carnivore Dad wat ek nogal van hou. Die ouens doen nogal oulike besprekings daar. Jy kan miskien ook daar gaan inloer. Maar die inligting wat hulle daar gee, kan mens agterkom is gesearch en nie geresearch nie. En daar's 'n verskil tussen die twee. Dankie. Jy verstaan. Ja. Ek het mos gehoor hulle sê mos, jy weet as iemand sê daai woordjie mos, mos. Mos enkel. Ja. Ja, so. Anyway, nee, dit... weet jy ekskuus jammer. Yes, nee, ek wil net sê dat net terug na ons punt toe van vroeër, Dr. Pieter Osborne sê ook dat jy moet jouself omring met mense wat positief is en dieselfde doelwitte as jy het. En dit is ook hoekom die coaching so goed werk en die bootcamp so goed werk, want spesifiek in die bootcamps kry jy geleentheid. Ons het byvoorbeeld nou donderdag aan 6:00 'n mindset bootcamp en Karina is ook elke bootcamp en dis een van die gunsteling bootcamps want jy kan artikuleer daar. Lillian is ook daar so haar sussie. En jy kry al hierdie positiewe mense wat al 'n lang pad met my stap, wat ervaring het. En jy kan ook met hulle artikuleer. As kom ons sê jy het 'n probleem met cravings, né? En jy hoor maar hulle het dit oorkom of wat ook al die geval is, jy weet. So jy en dit is die ding met die coaching Rian is ek probeer wees een van die 5 mense in my coaching persoon se omgewing wat hom vir die positief beïnvloed. Ek wil een van die 5 mense wees. Nou al wat hy moet doen is hy moet 4 ander mense kry wat ook soos hy dink, jy weet op dieselfde vlak as hy dink. En
En dit is dit en jy kan van daai mense intrek uit 'n bootcamp uit want hulle dink ook op dieselfde tipe vlak. En mense assosieer met mense, weet mense identifiseer met mense. Daar's mense natuurlik wat weet in 'n ander omstandigheid is as wat ek is, jy weet en hulle het weer mense wat met hulle kan assosieer. So dit is net dit maak dit lekker. Is 'n veilige omgewing net coaching kliënte kan daar uitkom. Ja. En ook die ander ding is dat ek hou daarvan in groepgesprekkies. Partykeer 1 tot 1, maar voel soos gister nou weer by die kerk. Na die diens en alles is daar so 'n groepie mense wat altyd by mekaar kom, groepies, nie noodwendig net een nie. En dan kom jy daarin, jy maak 'n stellingkie of jy sê, "O, ek wil net hoor waaroor julle gesels." En een van die my vriende daar sê vir my, "Sien jy is altyd by hierdie groepies." Maar jy sê nie, jy praat nie baie nie. Maar jy is tog een van daai mense wat baie vokaal is op goed soos YouTube en so aan. Sê van jou, ja. Want dan net, ek is besig met research. En wanneer ek besig is met research, luister ek meer as wat ek praat. Ek luister sodat ek later kan praat. Want dis hoe jy inligting inneem. Dis hoe jy leer deur te luister. En ek het agtergekom hoe meer mense in groepies te veel probeer praat. Ek leer niks. Ek leer niks deur daar te staan en praat nie. Ek leer ander mense iets. Ek leer hulle my perspektief en die inligting wat ek het. Ek gee dit weg. Which is fine. Ek doen dit partykeer. Maar ek hou daarvan om te leer en om te leer moet 'n mens luister. En dis kom ek daarvan hou om met jou te praat ook baie keer want jy gesels en ek luister. En dis hoe ek leer. Dis hoe ek hierdie goed wat jy oor praat enigiets van leer. Ongelukkig kry hooploos te veel mense daar buite. Al wat hulle ooit doen is praat. En geneig om dieselfde ding oor en oor en oor te herhaal en nooit iets nuuts te leer. Dit is baie waar wat jy daar sê en mense is ook geneig om hulle wil graag hulle eie opinie hoor. En dit is seker so, maar mens moet ook 'n punt bereik waar jy erken oor die sommer miskien het ek die kat aan die stert beet. Want as jy dieselfde goed gaan oor en oor herhaal en jy verwag ander resultate, dis die definisie van insanity. Dit as jy ander resultate wil sien, as jy goeie wat vir jou die laaste 20 jaar nie gewerk het nie, gaan sekerlik vir die volgende 20 jaar ook nie werk nie. It's you don't have to repeat a decade to prove a point. So, en ongelukkig sien mense dit elke jaar met diëte. Dis ek het al 'n persoon hier dop gehou in Klerksdorp wat elke jaar hulle dieetprogram se naam verander. Maar dis dieselfde ding wat hulle oor en oor doen. En selfse koffie. Hulle doen koffie vir 6 maande en dan doen hulle jelly beans. En dan is dit weer 'n ander dingetjie, maar dis dieselfde 3 produkte wat hulle oor en oor herhaal met 'n ander naam. Ja, elke keer. Ja. Hulle verander net die naam elke keer. Toe sê vir mamma, "Wag 'n bietjie, hierdie koffie wat jy nou verkoop, is dit nie dieselfde koffie wat jy gehad het?" Ja, maar hierdie is 'n ander samestelling. OK. Nee, dis nie 'n ander samestelling, dis 'n ander spelling. Ja. Ek het 'n ander naam wat Dr. Barry gebruik vir die carnivore dieet, maar hy gebruik dit eintlik vir die hele spektrum van dieete wat gesond is. Hy noem dit 'n proper human diet. Ja. Ja. Dit maak sin. En dit is nogal nice, nee. Jy weet as maar soos baie mense sê as hulle nie lus het om te sê dis die carnivore dieet en sê hulle maar nee ek eet nie meer stysel nie. Jy weet en dis eintlik 'n baie raak beskrywing amper. Daar's nog 'n paar goed wat met reg kom maar ja, so. Dis eintlik koolhidrate, wel daar's koolhidrate wat nie stysel is nie, maar ja. Maar dis maar net hulle manier om nou nie reguit antwoord te gee nie. Ja. Ek sê vir my vrekkie se iewers in verlede week
My dieet bestaan uit enigiets wat ek in my mond kan druk wat nie wortels nodig gehad het om te groei nie. Ja. Moenie my kos se kos eet nie. Ja, moenie my kos se kos eet nie. Ek moet daai nou. Ja, so. Anyway. Rian, ons moet amper begin 'n groet hierso. Ons maak so, ja, dan gesels ons volgende week weer. Ek het 'n hele week van troufoto's weer edit. Oeg, is baie werk. Elke keer. Ek weet dit is lekker as dit is vir vriende. Wat het jy wat voor lê? Editing, die troue. Dit is altyd lekker. Eita, dit is groot werk, hè? Altyd, maar altyd lekker. Ja, ek wil gou vir Gustav 'n storie vertel. Gustav het hierdie bord geskenk vir die coaching. Hierdie wit bord. En ek begin skryf op hierdie bord, maar dit het net een keer gehou. Toe begin die bord, ek vee verskriklik moeilik uit. Hy wil nie uitvee nie. Ek het Mr. Min gebruik. Ek het enigiets probeer. Ek het tot diamond kaart gebruik op hierdie bord, maar hy wil nie ordentlik uitvee nie, né? En ek het tot later aan die bord omgedraai. Ek skryf ook op die silwer agterkant. Net om en ek is weer so vlere week weer besig en ek vee weer uit en ek vee weer uit, maar ek wil nie mooi uitvee nie, né? En ek kyk bo in die hoek en ek sien ek nooit die plastiek afgetrek nie. So, die korte antwoord is, né, baie keer is die probleem reg voor jou oë, né? Maar jy sien dit nie raak nie. Dis die weer raak nie. Maar nou skryf ek baie lekker. Baie dankie Gustav. Lekker dankie Gustav nou. Hoorie so julle baie dankie. Rian, baie dankie dat jy was. Groot waardering en ons praat weer. Plezier. Baie dankie vir jou. Volgende week. Maak so. Lekker week julle. Goed gaan. Bye. Cheers man. Bye. Right, goed. Groet aan die mense. Ja, dit was nou lekker live gewees saam met Rian. Karina, baie dankie dat jy was. Gustav, groot waardering. Annetjie, ja, ja, jy kan my WhatsApp, Annetjie, my nommer is in die bio, ek sal graag met jou praat. Baie dankie dat jy was, Gustav ook. Jakkelsie, daar is hy, van 118 na 92 in 4 maande. Daar is hy. En, goed, ag, Karina, dankie vir die aanmoediging daar vir die bootcamps. Waardeer dit. Dankie dat jy altyd daar is. En ja, Annetjie, ja, ons sal gesels. En Ruida, baie dankie dat jy ook saam gekyk het. Nico, baie dankie. En los, daar is hy. Want toe julle, ek moet nou groet. Ek het nou afspraak en Gerard, baie dankie dat jy ook hier was. Tanya, Lian, baie dankie. Jennifer, waardering. Willem, baie dankie dat jy ook hier was, nee. En Gerardkie, Gerard, waardering, Gerard. En nou ja, laat ons groet julle. Ons sal weer gesels. As hy Charles, baie dankie dat jy ook hier was. Skoomza, daar is hy. En Petrus, dankie dat jy ook hier was. Groot waardering. Alright, julle groete. Ons is, ek moet net besluit of ons nou vanavond live gaan en of ons môre aand live gaan. Ons sal net sien. Ek sal dit op die groep sit, op die broadcast.